Ja, ek en Sandra ons het mekaar glad nie op stel gesien nie. Maar ons het lank voor die tyd het ons gepraat oor wie is die karakter, wat is haar doel in die lewe en manierismes en sulke goeders om uit te werk. Ja, so ons het baie nou aan saamgewerk. Laat my bloos. Nee, dankie. Maar ek dink ja, dit is dalk een van die redes hoekom Sean ons saam gecast het, want hy het gevoel ons het 'n ooreenkoms. En ek en Sandra het destyds 'n toneelstuk gedoen, ek bloos nog steeds. Ons het destyds 'n toneelstuk gedoen met die naam van Nagma, waar ons ma en dogter gespeel het. En ek kan onthou destyds het mense gesê, weet ons lyk nogals daar's 'n ooreenkoms. Ja. Ja, ek probeer maar met elke karakter wat ek speel identifiseer, wat ek iets in my kry om dit eg te maak en truthful te maak. Nakkie wou maar net gehad het, sy wou 'n gelukkige gesin gehad het. En ek kom uit 'n gelukkige gesin uit. Ek is baie geseënd om 'n gelukkige gesin te hê. So ek weet hoe belangrik dit vir my ouers was om 'n gelukkige gesin te hê, want my een oupa was alkoholist. So ek kon baie identifiseer met dit. En dit was vir my ouers verskriklik belangrik om 'n gelukkige gesin te hê. So en daarmee kon ek baie met Nakkie identifiseer.